Goeienaand aan elkeen. Ek wil vir jy sê baie welkom op by hierdie erediens wat ons ook so kan geniet hierso in elkeen van u se huis. En mag die Here ook so vir ons lei deur sy woord, mag ons verkoop en mag hierdie boodskap ook dien dat ons dit kan uitstuur na alle volke, stamme en nasies toe, dat ons ook so die evangelie woord kan uitdra tot in die uithoeke van die aarde. Voor ons aangaan wil ek net eers 'n gebed doen. Here, stuur u lig en u waarheid, laat die ons lei. En laat die ons bring na u heilige berg en u woninge. Amen. Nou ek wil u nooi om die woord van die Here oop te maak by Openbaring hoofstuk 20. Die 20ste hoofstuk van die boek van Openbaring. Nou as ons die tydlyn kyk in Openbaring, dan weet ons alles volg kronologies ook so in Openbaring, want ons sien soos onder andere in Openbaring 4 vers 1 na hierdie dinge. En ons kry dit telkens so ook in die boek van Openbaring, dat dit ook so volg op mekaar. En nou kry ons wat ons 'n plek is in hierdie weerkomsreeks, in hierdie boek van Openbaring, waar daar geen tyd meer is nie. Tyd het sy laaste tik geslaan, daar is geen tyd meer nie. So nou lees ons Openbaring 20 vanaf vers 11. En ek het 'n groot wit troon gesien, en hom wat daarop sit, voor wie sy aangezicht die aarde en die hemel weggevlug het, en daar is geen plek vir hulle gevind nie. En ek het die dode, klein en groot, voor God sien staan, en die boeke is geopen. En 'n ander boek, die boek van die lewe, is geopen. En die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is, volgens hulle werke. En die see die dode gegee wat daarin was. En die dood en die doderyk het die dode gegee wat daarin was, en hulle is geoordeel, elkeen volgens sy werke. En die dood en die doderyk is in die poel van vuur gewerp, dit is die tweede dood. En as dit bevind is, dat niemand opgeskryf was in die boek van die lewe nie, is hy in die poel van vuur gewerp. Net toe daar, die onfeilbare woord van die Here, kom ons bid net saam. Baie, baie dankie ons Here Hemelse Vader vir die wonderlike voorreg wat ons kan hê, om ook so na u woord te kan luister. Here, as u woord geopen word, is daar vir ons lig. Here, dan word die duisternis verdryf, wat ons sien dat u woord werklik vir ons 'n lig vir ons pad, en 'n lamp ook vir ons voet is. Here, ons weet dat dit slegs u woord is, wat daardie verandering in ons lewe kan bring. Here, deur die kennis van die woord, en die implementering daarvan in ons lewe, Here, kan ons waarlik strewe om heilig te lewe, en meer soos Jesus te wees. Heer, ons wil u dank vir u woord. Ons wil u dank dat u vir ons nie in duisternis los nie. Heer, dat u ons werklik om help en deerdra deur elke stryd wat daar moontlik is. Heer, en ek wil spesiaal ook nou kom bid vir die wat stryd belewe. Heer, die wat hierdie lockdown baie nuwe uitdagings voorbied, Heer, wil ek werklik bid en vra dat u op so daarin sal voorsien, dat elke behoefte daarin voorsien sal word, maar Here, die belangrikste van alles, dat mense tyd sal neem om na te dink oor die ewigheid van hulle siele. Here, ek wil kom bid dat u ons ook so deur hierdie boodskap sal lei. Here, ek wil kom bid dat u elke hoorder se gedagtes vasgevang sal hou by die boodskap wat u ook so wil uitdra, wat u wil oordra en wat so belangrik is. Here, daarom wil ons regtig kom bid, dat u sal spreek, Here, wat ons luister. Amen. Ek hou vir u vers 11 van Openbaring hoofstuk 20 voor as die teks van ons oordenking. En ek het 'n groot wit troon gesien en hom wat daarop sit, voor wie se aangesig die aarde en die hemel weggevlug het, en daar is geen plek vir hulle gevind nie. Die fokus val dan veral op hierdie eerste gedeelte van hierdie vers. En ek het 'n groot wit troon gesien. Die tema dan, die groot wit troon oordeel. Die groot wit troon oordeel. Nou ek weet nie wie van u het ook al so 'n droom gehad, wat 'n verskriklike verderf op pad is, en paar mense soek dalk na jou, en jy moet net vlug, maar jy kan nêrens hardloop nie. Daar is 'n verskriklike groot gevaar op pad, maar jy kan nêrens heen kom nie, jy hardloop en jy hardloop, maar is asof jou voete vasgenaal is aan die grond. Jy kom nêrens nie. Daardie totale hopelose droom
wat ons beleef, daar die droom van ek kan geen manier wat ik nou hier kan ontvlug nie, en dan gelukkig, dan skrik ons wakker, en dan kom ons achter, maar het was genadiglik net een droom. Nou hierdie is diezelfde geval wat ons hier sien. As ons sien van hier die mense voor hier die troon, en hier die mense wil weg, vlug, maar het nergens heen om te gaan nie. Daar is vir hulle geen heenkoming, daar is vir hulle geen plek wat hulle kan skuiling vind nie, want daar is geen plek wat hulle heen kan vlug nie. Hulle is absoluut op hier die plek waar hulle nou geoordeel gaan word, en daar is nergens heen om te vlug nie. Daar die totale hopeloosheid, daar is geen ontvlugting van hier die oordeel nie. En nou, in hier die gebeurtenis sien ons dat die mense wel gaan wil wegvlug, maar ongelukkig gaan hulle nie kan nie. Paulus het ook van hierdie groot wit troon oordeel geskryf in Handelinge 17 vers 30 en 31. God het dan die tye van onkunde oorgesien en verkondig nou al die mense ooral dat hulle hul moet bekeer, omdat hy 'n dag bepaal het waarop hy die wereld in geregtigheid sal oordeel deur 'n man met 'n hoofletter M wat hy aangestel het. En hy het hiervan aan almal sekerheid gegee, deur hom uit die dode op te wek. Hoe weet ons daar is 'n oordeeldag? Hieraan het God vir almal sekerheid gegee, deurdat hy hierdie man met die hoofletter M, Jesus Christus, uit die dode opgewek het. Dit het ons gevier Paasnaweek. Jesus Christus het inderdaad opgestaan. So seker as die opstanding is, so seker is hierdie oordeel. Daar die dag is bepaal, daar die dag is vas. As ons het so menslikerwys kan spreek, daar is 'n kringie getrek op die kalender van God, waarop hy die dag, of waarop hy die mense gaan oordeel. Die dag is vas. Die oordeel is gewis. Maar as jy nog dalk 'n bewys soek, van dat 'n oordeel regtig op pad is, hou ek vir u Hebreërs 9 vers 27 ook voor. En net soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe, en daarna die oordeel. Die oordeel is vas. Maar daar is so mense wat spreek woordelik hulle oor toestop en uitroep, ek wil dit nie hoor nie, ek wil dit nie hoor nie. Dit is nie vir hulle gemaklike onderwerp om oor te praat nie, die oordeel van God. Eerder skuif hulle dit terug en sê, maar jy moet my net nie oordeel nie, net God gaan my oordeel en kan my oordeel. Maar die mense weet nie dat hulle werklik voor 'n heilige, almagtige God gaan staan, waar hulle geoordeel gaan word nie. Dis 'n realiteit, wat elke persoon wat nie gered is nie, in die oë staar. Dit is 'n realiteit, dit gaan gebeur. En dit gaan ook wees, asof jou voete vasgenaal is, daar gaan nergens heen wees om te vlug nie. Daarom die boodskap, as 'n waarskuwing, want die oordeel is vas. Dit is 'n verskriklike oordeel, soos wat ons nog gaan sien. En daarom ook die woorde van Handelinge 17 vers 30, kom dan tot inkeer en bekeer jou, want hier die oordeel is op pad, want hier die oordeel kan jou ook moontlik tref, as jy nie skuiling gevind het in die klief van God nie. So daarom gaan ek ook nou hierdie groot wit troon oordeel bietjie meer detail met u hanteer en ook daaroor preek, deur om vrae te vra en antwoorde te gee deur die woord van die Here. Die eerste vraag wat ons vir mekaar kan vra, wie is die regter van hierdie oordeel? Wie is die regter wat op hierdie groot wit troon sien? Sit. Openbaring 20 vers 11 sê, en ek het 'n groot wit troon gesien en hom wat daarop sit. Hierdie hom is geskryf in 'n hoofletter H. Ons het al reeds vasgestel, dis deur Jesus Christus. So sê Psalm 9 vers 8 en 9 ook. Maar die Here sit vir ewig, hy sy troon reggesit vir die oordeel. En hy self sal die wêreld oordeel in geregtigheid en die volle vonnis met reg. Johannes 5 vers 22 sê ook, want die Vader oordeel niemand nie. God die Vader gaan nie die regter wees wat op hierdie stoel sit nie, want die woord van die Here sê vir ons,
Want die Vader oordeel niemand nie, maar hy die hele oordeel oorgegee aan die Seun. Die rechter gaan Jesus Christus wees. Ons bely dit ook deur die 12 artikels, die geloofsbelydenis wat ons aflê in die kerk. Dan praat ons van Jesus Christus wat gebore uit de maagd is, wat geleid onder Pontius Pilatus gekruisig, gestorwe en begrawe is, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die almagtige Vader. En nou hier die woorde, van waar hy sal kom om te oordeel die levende en die dode. Ja, Jesus Christus is die rechter wat op hier die troon sit. Jesus Christus wat nou reeds nog steeds eerder aan mense se harte klop. Die Jesus wat nou aan jou kant is en pleit dat jy moet bekeer. Gaan hierso nie meer klop aan jou hartsdeur nie. Dit is hierso waar hy in geregtigheid gaan oordeel. Die levende en die dode. En hier die oordeel gaan nog geen aanspraak gemaakt kan word van Godse genade en Godse liefde nie. Want hier die oordeel gaan deur Jesus Christus wees in volle geregtigheid. Want hy is geregtigheid. Hier die oordeel waar Jesus' oë lyk soos 'n vuur vlam in die gloed van sy toren, sê Openbaring 19 vers 12. Hier die oë wat lyk soos vuur vlamme wat deur jou brand. Ja, Jesus Christus is hier die regter. En het gaan die verskriklikste oordeel ooit wees. Om voor Jesus te staan. En voor die eerste keer gaan hy vir jou werklik gee wat hy verdien. Godse volle geregtigheid en toren. Daarom lees ons in vers 11 van hier die skrifgedeelte. Dat allemaal wil vlug. Dat hulle voor Godse aangezicht, voor Jesus' aangezicht wil wegvlug. Hulle wil wegkom, hulle wil wegskram, want God oordeel in geregtigheid. Hy gaan vir hulle gee wat hulle verdien, maar daar gaan geen plek wees om heen te vlug nie. Geen plek om veilig te wees nie, want die oordeel gaan hulle tref. Die volgende vraag wat ons kan vra, wie is hier die mense wat voor hier die troon hulle self gaan bevind? Wie word geoordeel? Vers 12 en 13 sê, en ek hier die dode, klein en groot, voor God sien staan, en die boek is geopen. En een ander boek, die boek van die lewe is geopen. En die dode is geoordeel, na wat in hierdie boek geskrywe is, volgens hulle werke. En die see en het die dode gegee wat daarin was. En die dood en die doodryk het die dode gegee wat daarin was. En hulle is geoordeel, elkeen volgens hulle werke. Let op daar die woorde in vers 12, en ek het die dode gesien. Nou hier die dode het twee betekenisse. Dit is die mense wat alreeds dood is, maar ook in 'n geestelike sin. Die mense wat nooit levend geword het, deur wedergeboorte nie. Efesiërs 2 vers 4 en 5 sê vir ons, maar God, wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde, waarmee hy ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus, dan sê hy die woorde, uit genade is julle gered. Dit is hier die dode waarvan gepraat word, die wat nog nie lewend gemaak is deur Jesus Christus nie, die wat nog in die dood toestand geestelike sin nog steeds hulle self verkeer, die wat nog nie wedergebore is nie. Dit is die mense wat hulle self gaan bevind in hier die oordeel. Elke persoon wat nie kind van God is nie, elke ongeredde persoon gaan oorgelever word aan hier die oordeel. Die see gaan gee elke ongeredde wat daarin is. Ja, daar die vermiste persoon wat nooit 'n kind van God is nie, gaan die see ook oplever. En soos wat Dominee Jurgens Prinsloo ook sê, ja, selfs as iemand opgevreet is deur die haie, gaan hy ook opgelewer word vir hierdie oordeel. Elkeen wat ongered is, elkeen wat nie 'n kind van God is nie, ja, al is die as oor die see gestrooi,
Daar die see gaan die persoon oplever vir hierdie oordeel. So gaan ook die dood in die doodryk oplever. Weet wat daar gesterf het sonder Jesus Christus? Daar is werkelijk geen ontsnapping van hierdie oordeel nie. Levend of dood. As jy nie een kind van God is nie, gaan jy ook staan voor hierdie groot wit troon. En daar is weer eens geen ontsnapping nie. Ja, elke godloonaar, elke goddelose persoon, elke spotter van God, elke ongeredde persoon gaan daar wees. En die ergste is, dat klein en groot voor die troon gaan staan. Ja, daar is alreeds kinders, wat weet hulle moet hulle bekeer tot God, maar hulle het nog steeds nie dit gedoen nie. En as die dag nou getrek sal word, wat hulle ook sou sterf, sal hulle ook wees voor die troon. Klein en groot, as jy nie een kind van God is nie, gaan jy daar staan. Elke persoon waar die evangelie al gehoor het, wat werkelijk verstaan wat het is, sal daar wees. Daar die mense wat weet, hulle is bezig met sonde. Daar die mense wat die prijs dalk nog steeds te veel is om te betaal het vir Christus, hulle sal ook daar wees, omdat hulle nog nooit die besluit geneem het nie, omdat hulle nog nooit gered is deur die bloed van die lam nie. En hier die klomp mense, dit gaan eintlik verskrikkelijk baie mense wees. Hoor wat sê Daniel 7, waar Daniel ook nou hierdie visioen gekry het van hierdie oordeelsdag. Daniel 7 vers 9 en 10 sê, en ek het bly kyk, totdat trone reggesit is, en 'n ouwe van daar gaan sit het. Sy kleed was wit soos sneeuw, en sy hare van sy hoof was soos skoon wol. Dis Jesus Christus wat hy beskryf. Sy troon was vier vlamme, die wiele daarvan 'n brandende vuur. Een stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgegaan. Duisende mal duisende het hom gedien. Maar hoor nou, en tienduisende mal tienduisende het voor hom gestaan. Die gereg het gaan sit en die boeken is geopen. Tienduisende mal tienduisende. In vergelijking met die wat hom wel gedien het, is maar net duisende mal duisende gewees. En let op die meervoud, 10.000 maal 10.000, dis een macht om mense, want as een macht om mense wat nog nie tot bekering gekom het nie, en hulle gaan voor die troon staan, en hulle gaan geoordeel word. 1 Korintiërs 6 vers 10 sê, moenie dwaal nie, geen oreerder, of afgode dienaar, of egbreker, of wellustelinge, of sodomiet, of dief, of gierigaards, of dronkaards, of kwaadsprekers, of rovers, sal die koninkryk van God beerwe nie. Nee, hulle sal nie die koninkryk van God beerwe nie, maar hulle sal wees voor hierdie troon. Hulle sal ook hierdie oordeel ondergaan. En dan gaan geen wegkomkans wees nie. Daarom wil ek die vraag vra, is die wereldse geluk werkelijk die moeite werd? Is dit regtig die moeite werd om met jou ewige heil sulke speletjies te speel? Is dit regtig die moeite werd om nog steeds die wereld te dien? Wat baat dit 'n mens as hy die hele wereld win, maar aan sy eie siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Matteus 16 vers 26. Daar is nog een volgende vraag wat ons mekaar moet vra. Wat is die basis van hierdie oordeel? Hoekom gaan hierdie oordeel plaasvind? Vers 12 en 13 het ons al gelees en daar staan en ek het die dode klein en groot voor God sien staan en die boek is geopen en 'n ander boek, die boek van die lewe is geopen en die dode is geoordeel na wat in die boeke geskrywe is volgens hulle werke. En die see het die dode gegee wat daarin is, en die dood en die dode ryk het die dode gegee wat daarin is, en hulle is geoordeel, elkeen volgens sy werke. Hierdie oordeel gaan nie wees om 'n laaste pleidooi tot Jesus te roep, dat jy in die hemel kan kom nie. Hierdie is al klaar vas, dit is al klaar so,
Hierdie mense gaan elkeen nog steeds een ewige hel deurbring. Maar hierdie oordeel gaan wees oor die werke van die mense, oor wat hulle op aarde gedoen het. Hierdie oordeel gaan wees om strafgerig uit te oefen oor hierdie goddelose dade van elke sondaar, van elke persoon wat Jesus Christus nooit aangeneem het nie, wat dit juist die grootste sonde is, dat jy nooit Jesus Christus aangeneem het nie. En die boek van die lewe is ook oopgemaak, en elkeen wat sy naam nie daarin is nie, staan nou voor hierdie troon, en hulle gaan geoordeel word volgens hulle werke. En hierdie boek van die werke is juist een boek wat ingedien word as getuienisse teen die mense. Ja, dit is compleet asof hulle hele lewe afgespeel gaan word op een skerm. En elke sondige daad gaan geoordeel word. Ja, selfs daar die sonde waarvan niemand weet nie. Die verborgen dinge gaan ook geoordeel word volgens Romeine 2 vers 16. In die dag wanneer God die verborgen dinge van die mense deur Jesus Christus gaan oordeel volgens my evangelie. Daar is mense wat baie slinks wegkom in alle hove reg oor die hele wereld. Mense wat dalk so bietjie aan een informatie kry, bietjie informatie manipuleer, dat hulle saak kan reg wees, dat hulle kan ontsnap van hierdie oordeel. Nee, hierdie is die eerste hof wat daadwerklik in volle geregtigheid gaan functioneer. Daar is geen ding wat weggesteek kan word vir die oë van die Here nie, en elke ding gaan daaroor geoordeel word. Daar is geen ding vir God verborge vir Godse oë nie, want sy oë deurwentel die hele aarde. Ja, elke onheilige ding kom voor Godse oë, selfs al gee nie noodwendig ag daarop nie. Hy sien dit raak. God is nie uit om dit te sien nie, maar hy sien dit beslis, want hy is heilig, want hy is God. Hebreërs 10 vers 13 sê ook, want ons ken hom wat gesê het, my kom die wraak toe, ek sal vergelde, spreek die Here, en weer, die Here sal sy volk oordeel, omdat hulle hom nooit aangeneem het nie, omdat hulle hom weggewys het, omdat hulle gesê het, hy is nie die Messias nie. Matteus 12 vers 36 sê, maar ek sê vir julle dat van elke ydele woord wat die mense praat, daarvan moet hulle rekenskap gee in die oordeelsdag. Ja, selfs elke ydele woord gaan daar vergelding gedoen word. Dit gaan opgebring word as bewysstuk teen jou. Daar die ydele woord, daar die lastering teer Godse naam, daar die leen wat jy vertel het, daar die woord wat jy gespreek het, wat jy weet jy nie moes gespreek het nie. Ja, elke vloekwoord sal vergelde word in hierdie dag. Elke ydele woord gaan daarvoor vergelding moet gedoen word. Wat gaan jy sê, as die God van die hele al vir jou vra, hoekom gebruik jy my naam so in ydelheid? Wat gaan jou antwoord wees? Hy gaan vergelding soek. Ja, jy gaan moet rekenskap gee oor elke ydele woord. Oor elke woord wat jy gesê het, wat nie tot eer van God se naam is nie. Elke vloekwoord, elke lasterwoord, elke ydele woord. Johannes 12 vers 48 sê, wie my verwerp en my woorde nie aanneem nie, het een wat om oordeel. Die woord wat ek gespreek het, dit sal om oordeel in die laaste dag. Die woord wat die Here gespreek het, die Bybel gaan teen jou getuienis lever. Elke preek wat jy al gehoor het, gaan teen jou getuienis lever. Elke woord van Godse liefde wat jy verwerp het, gaan teen jou opgelever word. Ja, jy gaan moet rekenskap gee. Hoekom het jy nooit jou laat afwas deur die bloed van die lam nie? Hoekom is die bloed van Christus onder jou voete, want jy het vertrap? Hoekom? Hoekom gaan daar vir jou gevra word? Wat gaan jy sê? Dis 'n bewuslike besluit, vriende. Jou dade gaan geoordeel word. Ja, elke laat nag wat jy by die huis moet wees, maar eerder rond lê en kroe.
elke tyd wat jy nie tot eer van God deurbring nie, gaan hier rekenskap gevra word. Jou dade gaan jou uitvang. Sonde is baie vinniger as wat jy is. Dit sal vir jou uitvang. En jy gaan vergelding moet doen voor die allerheiligste van gode wat daar in die lewe nog was. Want hy is die enigste levende God. Hoekom het jy hom verwerp? Die laaste vraag wat ek wil vra. Wat gaan die gevolge wees van hierdie oordeel? Wat gaan die uiteinde wees? Wat gaan gebeur met hierdie mense wat hier geoordeel word? Vers 14 en 15 sê, en ek het die dood en die doderyk, en die dood en die doderyk is in die poel van vuur gewerp. Dit is die tweede dood. Vers 15, en as dit bevind is dat niemand, dat iemand nie opgeskrywe was in die boek van die lewe nie, is hy in die poel van vuur gewerp. Die gevolge van elke wie sy naam nie in die boek van die lewe opgeskrywe is nie, ja, as hy nie weergebore is nie, is jou uiteinde hierdie oordeel. En die gevolg van hierdie oordeel gaan wees, is die ewige verdoemenis, die poel van vuur, die hel, die tweede dood. En jy gaan nie rustig daarin geplaas word nie. Jy gaan nie net gesê word, ga maar net so en toe nie. Die dode gaan daarin gewerp word, ingegooi word, tot die ewige dood. Een ding wat die meeste mense op hierdie aarde vrees, is die dood. Ons vrees die dood. Elke mens het iets in hom wat bang is vir die dag van dood. Daar die, hulle sê, dis die een van die eensaamste deurgange wat jy ooit sal beleef. Die dood is die eensame plek, dit is een gevreesde plek, en dit is precies wat het is, dit is een eeuwige dood. Denk jou in, daar die uitroep van absolute pijn, wat iemand deurgaan, wat nou sterf, jy gaan dit tot in eeuwigheid hoor, want allemaal is bezig om te sterf, maar hulle sal nooit gaan sterf nie, een eeuwige straf. Dit is die uiteinde van hierdie oordeel. Om te denken dat daar mense nog steeds is wat sê dat die hel nie 'n werklikheid is nie. Hoe gaan hulle hierdie oordeel ontvlug? Hoe gaan hulle hierdie oordeel van God ontvlug? Hoe gaan hulle in die ewigheid vir mense sê wat hulle mislei het? Jammer, ek was verkeerd. Hoe gaan hulle vir God sê, maar ek is jammer. Ek het die mense mislei. Hoe gaan hulle getuienisse oplewer? Want die hel is 'n werklikheid. Want Jesus Christus self het daaroor gepreek. Ons weet die hel is werklikheid, want Jesus het daaroor gepraat. Dit is gewis. En hier die oordeel, is nie eers, ek wil die Engelse woord gebruik, dis nie eers 'n patch van hier die ewige oordeel nie. Want hier die is 'n oordeel, hier die is 'n ewige tuiste, wat God vir Satan en sy bende ontwerp het. Een poel van pyniging, wat ontwerp is vir die meeste seer wat jy ooit kan indink. En jy kan ons dit nie eens indink nie. Ons lees van hierdie poel van vuur in die woord van Here en dit word as volg beskryf. As die tweede dood, Openbaring 21 vers 8. Dit word genoem die buitenste duisternis. Matteus 8 vers 12. Die plek wat berei is vir die duivel en sy engele. Matteus 25 vers 41. Die ewige vuur, Matteus 25 vers 41, die ewige straf, Matteus 25 vers 46, die ewige verderf. Dit word ook genoem die onuitblusselike vuur. Die vuur gloed. En Matteus 5 vers 22 sê, dis die helse vuur. Dis 'n werklikheid en dis die uiteinde van elke persoon wat nie 'n kind van God is nie. En daar gaan 'n geween en 'n gesmeek wees, voordat die mense daarin gegooi word. Ja, op hierdie oordeelsdag gaan mense eers kom protesteer. Hulle gaan eers hulle naam, hulle stem wil dik maak voor die Here. Hulle gaan sê, maar wow, wow, ek wil nog nie na hierdie hel toe gaan nie. Hoor eers, wat sê Matteus 7 vers 21 en 22. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan
en die koninkryk van die hemel nie. Nou hierso kom hulle en sê, Here, Here, ek het al hier die werk gedoen vir u. Baie sal vir my en daar die dag sê, Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer en in u naam duivels uitgedrywe en in u naam baie kragte gedoen nie? Baie mense gaan eers wil sê, maar al hulle werke is nie net sleg nie, daar is ook wel goeie werke. Daar is geen goeie werke voor die oë van die Here nie. Die woord van die Here sê dat selfs ons beste van werke is verwerplik voor die aangesig van die Here. Want ons is stof, ons is nietig, ons is sondig. Alleen die bloed van die lam sal vir jou vrywaring bied teen hierdie oordeel. Oor die verskriklikste woorde wat Jesus gaan sê in daardie dag. En ek sal aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Matteus 7 vers 23. Mense wat wil protesteer by daardie dag. Wat wil sê, nee my Here, ek het dan wel werke in u naam gedoen. Ek het selfs geprofeteer. Here, ek het duivels uitgedryf in u naam. En hoe baie mense is daar nie wat steun op hulle werke nie? Hoe baie mense is daar nie wat nog steeds sê, maar ek is toch een goeie mens. Mense wat dink dat hulle as gevolg van hulself hierdie oordeel en hierdie ewige straf gaan ontvlug. Omdat hulle gekatgeseer is. Omdat hulle gedoop is in die kerk. Omdat hulle lidmaat is. Dis geen vrywaring teen hierdie oordeel nie. Dis geen vrywaring teen die ewige poel van vuur nie. As Jesus Christus dien, as jy kind van God is, en hoe word jy dit? Deur wedergeboorte. Johannes 3 vers 3. Alleen dan sal jy hierdie oordeel ontvlug. Liewe vriende, ek wil vir u lees in Esegiël 33 vers 11. Dat God vind echter geen plezier om iemand hierin te werp nie, hierdie poel van vuur te werp nie. En die Here sê vir Esegiël, sê vir hulle, so waar as ek leef, spreek die Here, Here gewis. Ek het geen behaag in die dood van die goddelose nie, maar daarin dat die goddelose hom bekeer van sy weg en sy lewe. Bekeer julle van julle verkeerde weë. Waarom wil julle toch sterwe, o huis van Israel? Die Here het geen behaag om iemand in die hel te werp nie. Ek is van mening, daar gaan trane op sy oë wees. Omdat soveel mense die bloed van die Here nie aanneem nie. Omdat hulle nog nie al bekeer nie. Omdat u dalk jouself nog nie bekeer het nie. God het geen behaag as jy sou doodgaan nie, want die uiteinde is, hy gaan jou moet gooi in die helse vuur. Hy het behaag daarin dat jy jou moet bekeer tot God. Bekeer jou, waarom wil jy toch sterwe? Hierdie oordeel het nog nie plaasgevind, die vriende. Dank die Vader dat hierdie oordeel nog nie plaasgevind het nie. Jesus Christus is nog nie die regter nie. Hy is nog die een wat klop aan jou hartsdeur. Hy is die een wat uitroep, bekeer jou. Waarom wil jy toch sterwe? Ons het gesê aan die begin van die boodskap, dat hierdie boodskap een waarskuwing is, dat jy moet bekeer, want hierdie oordeel gaan nie oorkom as jy nie kind van God is nie. Ja, jy gaan dit nie kan ontvlug nie. Jy, wat sy naam, wie sy naam nie in die boek van die lewe is nie, jy gaan voor die Here moet staan, en jy gaan voor moet sê, maar hoekom is jy nie kind van God nie? Hoekom het jy nie bekeer nie? Hoekom het jy nooit deur Jesus Christus gewederbaar geword het nie? Jy gaan moet rekenskap gee vir elke ydele woord wat jy gespreek het, elke sondige daad wat jy gedoen het, en jy gaan nergens heen kan vlug nie. Baie erger as daar die droom waar wat ek beskryf het. Ja, jy gaan nergens heen kan ontvlug nie. En dan gaan jy deur die hande wat vir jou vastgespijker is aan die kruis, in die hel gewerp moet word, omdat jy nie kind van God is nie,
omdat God werkelijk gerechtigheid is, omdat daar een oordeel gaan plaasvind. Ek wil by u pleit, asseblief bekeer u, bekeer u. Waarom wil je toch sterven? Dis glad niet lekker om te beschrijven wat hier gebeur nie. Dis glad niet lekker om vir mense te sê, maar jy gaan die ewige hel in nie. Bekeer jou, bekeer jou. Waarom wil jy sterven? Moet jy die kans laat voorbij gaan nie. Want as jy nou tot sterven zou komen, en jy is nie kind van God nie, gaan jy hierdie oordeel deurgaan. Bekeer jou tot God. Bid om dat hy jou kan wederbaar. Jy sal het nooit self kan doen nie. Jy koor die genade van die Here. Bekeer jou. Dit is die pleitroep van hier die gedeelte. Is baie expliciet beskryf. Is verschrikkelijk wat daar gaan gebeur. Moenie dat jy deel is van daar die tienduisende maal 10.000 nie. Mag die Heere jou genade gee, dat jy jou ook kan bekeer. Amen. Kom ons bid saam. Ons God en Hemelse Vader, Heere, ek wil kom bid, dat jy asseblief mense nog steeds sal red. Dat hulle nog steeds hulle sonde voor jy kan kom lê, Heere, dat jy vir hulle vergifnis kan kom bied. Heer, ons weet, het is moontlik, want U het 'n volbrachte werk gedoen aan die kruis. Heer, volmaak in elke sin. Heer, volmaak om ook vir die Christe van sondaar ook so te kan red, Heer. Heer, U het geen welbeha dat iemand wat nie U ken nie, dood sou gaan, Heer. Heer, U is werkelijk genadig en Heer, U is so vol liefde, Heer, dat het eindelijk oorloop tot elke siel op hier die aarde, Heere, want die evangelie word verkondig oor die hele wereld. Heere, ek wil kom bid, dat u asseblief daar die siel, wat smag na u, wat weet hulle op pad na hier die oordeel, Heere, dat u hulle ook genade sal skenk, dat hulle hulle kan bekeer. Heere, dankie dat u nog steeds werk. Heere, dankie dat u nog steeds u Heilige Gees vir elkeen vry bied, Heer, as hulle net tot bekering kan kom, om daar die verseling deelachtig te kan word. Heer, dankie vir u genade, en wil kom pleit by u, daarvoor, dat u asseblief daar die siel kan kom red. Heer, ek bid dit, alleen in u naam. Amen. Seën vir u.